hierdie week op Suidooste. Is jy terug om verder aan ander mense goed te krap of het jy gekry wat jy gesoek het? Daar's hordes single girls wat paters nodig het. Niks physical of onder die belt. So ons is basically hoekers met morals. 'N man soos jy het toch sekere meisie. Ek het nog die regte persoon ontmoet. Moet sê, jy sê wat ek expected het. So wie is jy, as ek mag vra? Well done met jou nuwe job. Ek hoor jy moet skip op niemand agter Carlo kan kykie. Ek moet by ons kom bly. Ek wil jy wees so 'n legend. Jy nee, dieselfde blood type en jy's healthy. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.